Môre. Dis 7 Mei en ek wil jou vandag iets vra wat ek myself ook moes afvra. Gaan my geloof oor Jesus of gaan dit oor my? Ek het vir lank gedink as ek vir God volg, sal hy seker alles vir my laat uitwerk soos ek dit droom. My planne, my roeping, my sukses. Maar toe lees ek iets wat my wakker skud. In Lukas 9 vers 23 sê Jesus: "As iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën en sy kruis elke dag opneem en my volg." Jesus sê nie volg jou hart nie. Hy sê verloën jouself. Hy roep jou nie om jou drome te bereik nie, maar om sy pad te loop, selfs as dit jou iets kos. Dan lees ons in 2 Timoteus 3 vers 2: "Want die mense sal liefhebbers van hulle self wees." Klink bekend, né? Ons leef in 'n tyd waar geloof dikwels net gaan oor hoe God my kan help, my kan seën, my drome kan waarmaak. Maar die evangelie sê dis nie oor jou nie. Dis oor hom. En dan sê Paulus in Filippense 2 vers 3 tot 5: "Moenie iets doen uit selfsug of uit ydelle eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moenie elkeen na sy eie belang omsien nie, maar elkeen ook na die ander se. Want hierdie gesindheid moet in julle wees wat ook in Christus Jesus was. Jesus het homself leeg gemaak, nie homself bevorder nie. En as ons sê ons volg hom, moet ons dieselfde doen." Jong, het jy geweet die evangelie gaan nie oor hoe jy voel nie. Dit gaan oor wie jy volg. Selfvervulling is nie die pad van Christus nie. Selfverloëning is. Dis nie "Here, seën my droom" nie. Dis "Here, breek my drome en bou U in my." Daar's 'n Griekse woord, metanoia. Dit beteken bekering, maar nie net jammer wees nie. 'n Rigtingverandering van die hart. Dis wat Jesus vra. Moenie net omdraai van sonde nie, draai weg van jouself. En ek vra jou vandag met opregtheid: Is jou geloof nog gebou op wat God vir jou moet doen? Of het jy al gesê, "Here, ek gee my planne vir U"? Volg jy Jesus of vra jy hom om jou pad te volg? Kom ons bid saam. Here Jesus, ek erken dat ek U soms probeer gebruik vir my eie planne. Ek bring my wil, my drome en my eie begeertes voor U neer. Leer my wat dit beteken om U werklik te volg, selfs as dit beteken ek moet afsien van myself. Gee my hart wat U wil soek bo alles, want U is genoeg vir my. In Jesus naam. Amen. En dalk moet jy vandag saam met my sê: Ek is nie die middelpunt nie. Jesus is. Ek is nie hier om groot te word nie, maar om hom groot te maak. Ek kies selfverloëning, want dis waar ware lewe begin. En onthou, jy hoef nie alles te verstaan om gehoorsaam te wees nie. Dis genoeg om vandag net weer te sê, "Ek volg U, God." En dalk, net dalk, is jy die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Nie omdat jy alles reg het nie, maar omdat jy bereid is om die reguit pad te loop saam met Jesus. Jy's nie alleen nie. Hou aan stap.